Goeiedag vriende en familie, baie welkom by ons aanlyn diens. Ons is op die oomblik besig met 'n preekreeks ongemaklik. Ons spreek die ongemaklike aspekte van die Christen gemeenskap aan. En kom ons hoor wat sê 1 Petrus 2 vers 9. Julle is 'n koninkryk wat uit priesters bestaan, 'n nasie wat heeltemal in God se diens staan, 'n volk wat heeltemal God se is. Dit het God bewerk sodat julle vir almal kan wys hoe goed hy is. Dit is immers hy wat julle uit die duisternis in sy wonderlike lig ingeroep het. Nou vriende, ons ongemak gaan nie oor onsself nie, maar dit gaan oor die eer en lof van Jesus Christus. Sak dat hy wil stay in my ensemen. Is verlore, maar nou gevind, hoe hy is lief vir my. Hoe so lief vir my. Wie die my soul.
Ek het daai dag so ongemaklik gevoel, maar nie omdat ek heeltemal anders gelyk het as die mense rondom my nie. Alhoewel dit my so 'n bietjie ongemaklik gemaak het. Toe ek kyk na die ou wat op die verhoog staan wat die basgitaar speel en hy staan dan met 'n board short. Dis nie 'n kniebroek nie, is 'n broek wat onder jou knie is. En plakkies. Nou in Engels noem hulle dit mos flip-flops want dis eintlik maar wat dit is, is 'n flop. As enige iets die woord flop in het, dink twee keer of jy dit regtig wil aantrek. Maar hierdie klere sê jy my nêrens gekry het nie. Miskien by 'n fancy dress partytjie of een of ander toneelspel wat spesifiek op branderplankryers en hippies gemik is. Maar nie uit vrye wil nie. Maar toe hulle begin sing, was die woorde van hierdie liedjies nie vir my familier nie. Ek kon nie lekker saam sing nie. Hierdie mense het hard gesing en hulle hande opgelig en hulle het hande geklap. En dit was iets wat glad nie vir my normaal was nie. Ek was nie gewoond daaraan nie en ek was nie gemaklik daarmee nie. Nadat hulle klaar gesing is, het ofwel selfs in die sang was daar mense wat skrifgedeeltes gebring het, mense wat getuienis gedeel het, en dis iets wat ek nog nooit voor in my lewe beleef het nie. Toe kom daar iemand om woord te bring, 'n groot kleringman, en hy praat met ons uit Matteus 14, van vers 22, die verhaal van Jesus wat op die water loop. En Jesus stuur sy disippels vooruit na die volgende dorp oor die water, sê nou maar van Langebaan Saldanha toe. Hy sê vir hulle gaan, hulle klim op hulle bootjie en hulle begin roei. En 3 uur daai nag, toe is die storm so erg, hulle beklei teen wind en golwe. En Jesus kom aangestap op die water na hulle toe. En hulle skrik, hulle boeglam. En hy sê, moenie bang wees nie, is ek. En Petrus sê, Here, as dit werklik U is, roep my, laat ek na U toe kom. En Jesus sê, Petrus, kom. En Petrus klim uit die boot uit. Op die water. En hy begin stap na Jesus toe, maar ewe skielik besef hy, maar hier's 'n storm, hier's golwe, hier's wind, en hierdie omstandighede rondom hom forceer om sy oë van Jesus af te haal. En hy sink, en soos wat hy sink, roep hy, red my Here! En Jesus kom, en hy vat hom, en hy haal hom uit die water uit. En hy sê, Petrus, hoekom twyfel jy? Jou klein gelowige. En toe hy hom in die boot sit, toe hulle in die boot klim, toe bedaar die storm. En al sy disippels sê, U is werklik die Seun van God. Ja, en in daai oomblik word ek so aangekla in my binneste van is dit waarna ek gewoond is en dit waarna ek gemaklik is. Dalk my bootjie. En Donovan gaan aan en hy sê, maar dalk roep God jou vandag om uit jou bootjie van gemak uit te klim, jou oog op hom te vestig en hom te volg. En ek sit daar en ek voel werklik aangekla, ek voel aangemoedig, en toe staan daar 'n ou op, 'n maar ou met 'n bokbaardjie en nie veel meer hare as ek nie. En hy sê, ek ervaar regtig dat Heilige Gees ons wil bedien. En as jy gebed nodig het, kom vorentoe. Ek was nie reg om vorentoe te gaan nie. Daar het baie mense vorentoe gegaan en ons het hulle gebid en van hulle het gelag en van hulle het gehuil en daar's mense wat met autoriteit gebid het, hard gebid het. En hierdie was 'n prentjie wat my gefassineer het. Heeltemal buite my gemaksone. Ek gesien hoe kom mense met trane hulle oë terug en toe mense begin opstaan en wegloop, toe was ek een van die eerstes wat gevolg het. En ek ry huis toe en ek dink, Here, is daar meer? Is daar meer as dit waarna ek gewoond is en dit waarmee ek gemaklik is? En hierdie twee goed, Hierdie ding van gemak word by my kla my aan.
En hierdie ding wat sê, hierdie ou wat gesê het, ek ervaar Heilige Gees wil ons bedien. Dit ego in my gedagtes. En ek gaan huis toe en dit was toe Google nog nie so populair of so slim was. En ek gaan kyk in die woordelys en ek soek Heilige Gees. En ek kom op hierdie 1 Korintiërs 12 af. Ek lees graag saam met julle. 1 Korintiërs 12, ons lees van vers 4. Daar is die hele verskeidenheid geestelike gawes. En tog kom hulle van dieselfde gees. En daar is die hele verskeidenheid bedienings, maar ons dien dieselfde Here. Daar is talle aktiwiteite in die gemeente, maar dit is dieselfde God wat al hierdie dinge kragtig in ons almal aktiveer. Elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Aan die een gee die Gees die bekwaamheid om goddelike wysheid te verkondig en aan ander gee die gawe van spesiale kennis. Aan iemand anders gee hierdie selfde Gees 'n heel besonderse geloof. Aan nog een gee hy die gawes van genesing. Aan 'n volgende die een om die vermoë om wonders te verrig. Aan 'n ander die gawe van profesie. Aan nog 'n ander die vermoë om te onderskei tussen geeste en aan iemand anders die gawe van praat in tale. Aan nog een die bekwaamheid om die tale uit te lê. Dis een en dieselfde Gees wat al hierdie dinge, hierdie gawes bewerk wat aan julle uitdeel soos hy dit goed vind. Dan gaan Paulus aan en hy praat oor die liggaam en hoe ons elkeen deel is van hierdie liggaam van Christus en ons elkeen 'n ander rol en 'n funksie, maar ons is belangrik en ons vul mekaar aan en ons help mekaar. En dan eindig hy die hoofstuk af en hy sê, julle gelowiges, broers en susters, julle is Christus se liggaam en elkeen van julle is 'n noodsaaklike liggaamsdeel. Daar's geen deel van jou liggaam sonder funksie nie. Nie jou blinde darm of jou mangels. Daar's geen deel nie. God gee elke liggaamsdeel 'n besonderse funksie. Hier volg nog 'n lys van sommige van die liggaamsdele wat God aan sy gemeente gegee het. Eerstens die apostels, tweedens die profete, derdens die wat onderrig gee, dan die wat wonders doen, die met gawes van genesing, die wat ander ondersteun, die wat leiding gee, die wat in tale praat. Ons is mos nie almal apostels nie. Ons is nie almal profete nie. Ons is nie almal die gawe van onderrig om onderrig te gee nie. Ons het nie almal die vermoë om wonders te verrig nie. Ons het nie almal gawes van genesings nie. Ons kan nie almal in tale praat nie. Ons kan nie almal tale uitlei nie. In alle geval konsentreer op die nuttigste gawes. Maar laat ek julle nou eers die eintlike geheim vertel. Nou gaan hy aan en hy praat oor die liefde, gaan lees dit. Maar Paulus kom en hy sê, begeer ywerig hierdie gawes. Begeer hierdie gawes. En vriende, ek wil vanoggend kom en gesels oor Heilige Gees en gesels oor hierdie gawes en ek bid dat elkeen van ons dit ywerig sal begeer. So wat is van die goed wat Heilige Gees kom doen? Of dalk is die beter vraag om te vra, wie is Heilige Gees nou eintlik? Wel, ek bly jy vra daai vraag. Heilige Gees is 'n persoon. Hy is deel van God Drie-enig. God die Vader, God die Seun Jesus en Heilige Gees. Hy woon in die mense van God, die kerk. Ons lees dit in 1 Korintiërs 3 vers 16, 6 vers 19 en 20 en Efesiërs 2 vers 22. Heilige Gees is die vertrooster, die trooster wat ons troos in Jesus se afwesigheid. Jesus kom vertel dit in Johannes 14 vers 16 sê hy, maar ek gaan nog 'n klein rukkie by julle wees, maar moenie bekommerd wees nie. Want ek gee vir julle een wat julle sal kom vertroos en met julle sal wees vir altyd.
Jesus praat hierso van Heilige Gees. Hy is die een wat ons vertroos. Heilige Gees is nie net vir die Nuwe Testament nie. Nee, ons sien in die Bybel hoe mense soos Jesus, Saul, Dawid, Samson, Gideon, kragtig deur die Gees aangeraak word. En wonderlike wonders verrig. Is nie eers om te praat van ouens soos Daniel en Elia en Elisha nie. Heilige Gees kom in die Nuwe Testament, ja, en sy teenwoordigheid is in elke gelowige, maar Heilige Gees was teenwoordig in alle geskiedenis. Heilige Gees is die een wat werk om ons van sondaars na volgelinge te bring. Heilige Gees is die een wat van ons gelowiges kom maak en wat in ons harte en gedagtes kom werk en 'n begeerte gee om ontmoeting met God te kan hê, 'n begeerte kom gee om kinders van God genoem te kan word. Hy is die een wat ons roep tot geloof. Heilige Gees is ook die een wat ons lei in wysheid en in waarheid. Ons lees dit in Johannes 16 vers 13. 2 Timoteus 3 vers 15 sê dat die hele skrif is deur die Heilige Gees geïnspireer. Die waarheid, die woord is die waarheid. En dan 1 Petrus, 2 Petrus 1 vers 21. Heilige Gees lei ons in waarheid. Die 6de een is, Heilige Gees is die een wat ons help om 'n begeerte te hê tot heiligheid. En om in hierdie vrug van die Gees te kan leef. Ons noem dit ook die vrug van die Gees as ons gaan lees in Galasiërs 5 vers 16 tot 25. Heilige Gees is kosbaar. Dis God se teenwoordigheid in elke gelowige. En vriende, ons sien deur die woord van God hoe God 'n God by ons is. Hierdie volk Israel, dit was hulle getuienis gewees. Maar ons sien selfs in die tuin van Eden hoe God met ons is. Moses Israeliete uitlei, getuig mense, getuig buitestanders, dat hulle God is met hulle, soos wat hulle die vuurkolom en die wolkkolom sien. Ons sien ook hoe Heilige Gees teenwoordig is in elke gelowige vandag. En dis hoekom ons hierdie gawes kan beoefen tot versterking van die liggaam. Die 8de een is, Heilige Gees is die een wat die kerk die vermoë gee om op missie te wees en om te groei. Jesus kom sê in Handelinge 1 vers 8, luister, moenie gaan voordat jy nie Heilige Gees ontvang het nie, want hy sal vir julle krag gee om hierdie evangelie te verkondig in Jerusalem, Judea, Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde. Heilige Gees is die een wat missie bekragtig en groei bewerkstellig. En dan die 9de punt is Heilige Gees manifesteer homself deur gawes in die plaaslike kerk. En dis hierdie gawes wat ons as 'n plaaslike kerk wil omarm, wil tot sien hoe dit gebruik word, hoe dit bou, hoe dit stig in die harte van gelowiges en vir ons as 'n plaaslike kerk. Nou ons is 'n kerk wat glo aan die woord van God en ons glo aan die Gees van God wat werk in elkeen van ons. Sien, nie net woord nie, nie net Gees nie. Dis hierdie komplementêre ding. En ek is so herinner aan my en my vrou. Ons is baie dieselfde, maar ons is ook baie verskillend. My vrou is baie meer spontaan, sy is baie meer emosioneel ingestel om mense se emosies te kan lees. En sy is ook baie meer with it. Sy is baie meer modern. Sy volg nie slaafs die mode na nie, maar sy kan saam met die tyd beweeg en leef. Ek, aan die ander kant, is bietjie meer konstant. Very much set in my ways. Ek is baie doelgerig en ek is al beskryf deur haar
as 'n ou siel. En ja, as dit nie vir my vrou was nie, had ek teentien nou nog rondgeloop in PT broeke en kakie hemde. As dit nie vir my vrou was nie, het ek teentien en nou nog sy my gunsteling kleur net blou gewees het. En nie check nie. Ja, my gunsteling kleur is hy check. Met my vrou se invloed. Nooit gedink ek sal cowboy hemde dra nie. Maar so word ons beïnvloed en in baie gevalle vind ek haar as die petrol en myself as die briek. Waar was ons fietsry? Daar is ek die petrol, sy is die briek. Nee, sy is die briek nie. Sy ry net so vinnig soos wat ek wil ry. Dit is die regte antwoord. Maar Heilige Gees en die woord van God gaan altyd mekaar stig. Ons sien in die woord van God hoe Heilige Gees moet werk, moet beweeg, hoe ons hom moet toelaat. En as plaaslike kerk verwelkom ons hierdie gawes. En ons weeg dit op hierdie beginsels wat Paulus vir ons gegee het. Stig dit, moedig dit mense aan, versterk dit die gemeente. Word dit gedoen in 'n manier wat ordelik is en wat die kerk opbou. En daarom as jy voel daar's 'n gawe wat God vir jou gegee het en jy dalk 'n profetiese woord, kom deel dit. Dit gaan iemand bemoedig. As jy geloof het om te sien hoe mense tot genesing kom doen dit. Vriende, ons beweeg in 'n tyd in waar ons hierdie gawes van die Gees nie kan ignoreer nie. Ons kan nie sonder dit beweeg nie. Ons het dit nodig nou meer as ooit. So ons wil, die Gees sal altyd waar bly in die woord. Dit is 'n maklike manier om dit te weeg. En ons kan so profesie weeg, ons kan so tale weeg deur interpretasie. Ons bid, wanneer daar taal is, dan 'n interpretasie sal wees. Paulus kom sê, bemoedig mekaar deur psalms, gesange en geestelike liedere. Ek was so bemoedig in hierdie week, dinsdag aand, toe bid ons saam. En ek kry hierdie psalm 121. Ek kyk op na die berge en waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here, my God, wat hemel en aarde gemaak het. Wow! Die Here, my God, het hemel en aarde gemaak. Hy is die een wat my help. Wat 'n bemoedigende woord is dit nie vir iemand wat voel, waar is daar vir my hulp? Is daar vir my hoop? Ja, daar is. Daar is hulp, daar is hoop in die Here ons God, die een wat hemel en aarde gemaak het. So ek wil jou uitdaag, daar waar jy by jou huis is, sal jy deur jou psalms gaan, sal jy bid en sê, Heilige Gees, kom werk in my. Heilige Gees, geef my die vermoë om uit hierdie bootjie van gemak te klim en U te gehoorsaam. Is dit moontlik dat Heilige Gees ons bring in 'n seisoen waar ons sien hoe die woord van God en die Gees van God so kragtig en in sync beweeg omdat sy kinders gehoorsaam is aan sy stem? En dis my gebed meer as enigiets anders, dat ons ore ingestel sal wees vir Heilige Gees se fluistering, vir sy leiding. Dat ons harte en ons monde en ons voete gewillig sal wees om te doen wat hy sê, om te spreek wat hy wil laat hoor, en om te gaan waar hy ons stuur. Vriende, ons kan nie sonder die Gees van God werk nie. En ek bid dat elkeen van ons meer en meer 'n hinkering sal hê na die werk van die Gees in ons lewens. En ek staan in verwondering, want die Here het my al die voorreg gegee om profetiese woord te ontvang en om dit te gee, en ek kan vir jou sê dit het my lewe gestig en gerig in soveel maniere. Ek is al gestig deur woorde van kennis en wysheid.
Ek het al gesien hoe die Here mense kom genees en aanraak. In liggaam en in siel. En dis seker die grootste voorreg wat ons as gelowiges kan hê om te sien hoe die Here mense kom aanraak. Hoe hy mense wat vasgevang is in depressie, wat vasgevang is in 'n moedeloosheid wat taal nie kan beskryf nie, hoe Jesus kom en hy vir hulle nuwe moed gee, nuwe hoop gee. En dit maak my opgewonde. Ek is al so gestig deur tale, wanneer tale uitgelê word en jy hoor hierdie gebed aan God van soveel verwondering oor wie hy is en wat hy kom doen het. En hierdie woorde van Paulus waar hy sê, elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Daag my uit. En ek bid dat dit jou sal uitdaag. Want God se woord is waar. Daarom kan ons bid en ek wil jou uitdaag om te bid, Here, Heilige Gees, hoe wil U deur my manifesteer? Here, ek begeer die gawe van profesie. Here, ek begeer die vermoë om in tale te kan praat. Here, ek begeer om te sien hoe U wonderwerke kom doen. Ek weet nie wat dit vir jou is nie, maar kan jy vanoggend daai gebed bid en sê, Here, ek wil nie gemaklik wees in my eie weë nie. Ek wil gehoorsaam wees in U. Kan jy dit bid? Kan ek dit saam met jou bid? Kom ons doen dit. Jesus, dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat U vir ons gegee het toe U sê, maar U los ons nie alleen nie. En Heilige Gees, dankie dat U leef en beweeg in die harte en lewens van die wat U volg en die wat U binnekort gaan volg. En Heilige Gees, ek bid vir elkeen van ons, ek bid vir myself en ek bid vir elke aanhoorder van hierdie boodskap. Heilige Gees, sal U vir ons 'n manifestasie van Uself kom gee ter opbou van die plaaslike kerk. Ja, nie om ons groot te maak nie, maar om U groot te maak. Here, ek bid vir vergifnis, Here, waar ons voel dat ons met U woord, met ons eie intellek en teologiese oortuiging, het ons alles wat ons nodig het. Heilige Gees, ons bely, ons het U nodig. Ons kan nie op ons eie insigte staat maak nie. Ons kan nie op ons eie insigte staat maak om te sien hoe ons geestelik groei. Medegelowiges geestelik groei. En ons 'n impak het in hierdie wêreld soos wat ons op missie is nie. Heilige Gees, ons het U nodig. Heilige Gees, ek bid dat U ons sal kom bekragtig in hierdie dag. Kom gee ons kom gee aan elkeen van ons 'n woord van bemoediging. Heilige Gees, ek bid dat U aan elkeen van ons 'n persoon sal gee om dit mee te deel. Here, en ek bid dat U hierdie klein stappie van gehoorsaamheid, dat dit 'n vuur in die brandsel steek wat geen mens kan blus nie. 'N beweging van die Gees soos wat ons dit nog nie in ons lewens gesien het nie. Jesus, dankie vir hierdie belofte
wat U aan ons kom gee, toe U sê dat U ons nie alleen sal los nie. En Heilige Gees, dankie dat U nou die een is wat in die lewens en harte van gelowiges kom woon, dat U die inwonende Gees met ons is. Heilige Gees, ek bid vir 'n gehoorsaamheid en vir oop ore vir U stem. Heilige Gees, ek bid vir 'n diep begeerte om hierdie gawes van die Gees uit te leef in ons lewens en in die lewe van hierdie plaaslike kerk. Heilige Gees, ek kom bid, kom werk in ons, kom werk deur ons, tot ons sien hoe U 'n vuur aan die brand kom steek in ons harte as gelowiges en ons plaaslike kerk wat geen mens kan blus nie. Kom gee ons die voorreg om te sien hoe evangelie my hart, ons as medegelowiges se harte en die in wie U nou reeds werk se harte kom aanraak en tot U self roep. Vir U glorie, vir U lof en die uitbreiding van U koninkryk alleen, bid ons dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, wees geseend. Mag jy die Heilige Gees se stem hoor en sy leiding volg vandag en in hierdie week wat kom en elke dag vir die res van jou lewe. God is by ons. Totsiens. For all the world to see. In Christ.
with me and Christ before me. Christ behind me and Christ in me. Christ beneath me and Christ above me. Christ to my right and Christ to my left. Christ when I lie down and Christ when I arise. Christ in the heart of everyone who thinks of me. Christ in the mouth of everyone who speaks of me. Christ in every eye that sees me. And Christ in every ear that hears me. I arise today through a mighty strength. The invocation of the Trinity. Through belief in the threeness. Through confession of the oneness of the Creator of creation.